My naam is Jane Hale, beter bekend as Boeboe van Vetkoek Paleis. En ek nooi julle saam op my 6-dag soektog na wilde liefde. Op dag 1 het ek Mark, Werner en Paul gekies vir die groepsafspraak en Mark vir die alleenafspraak. Can't bring your B game. You got to bring your A game. Dag 2 het Neville, Derek en Rian die groepsafspraak gedoen en Rian was my alleendate. Ek dink Leon sal die regte keuse maak. Ek hoop so. Rian het ek daarna huis toe gestuur. Was beter so as later. Dag 3 was my groepsmanne Alfonso, Paul en Steven. En Steven was saam met my op die water. Kyk van nou af. Van nou af Nou almal mis. te beurt gaan. Nou mis nie. Ja. Ek is besig om die ware klere van hierdie manne te sien. Ek het vir Derek gegroet. Ek weet regtig nie op hierdie stadium wat verkeerd gegaan het nie. Rooi babs is 'n teken dat ek van 'n man hou. Werner, Mark, Alfonso en Steven het elkeen. Neville het alreeds 2. Die kompetisie is nou warmer as ooit. Dit is dag 4. Is hondkoud en ons gaan vandag watersport doen. Maar soos hulle sê, koue hande, warm liefde. Die manne raak daar minder. So ek is bly dat ons na 'n punt toe beweeg. Ek is tevrede met my besluit dat ek Derek huis toe gestuur het. Hy is 'n klas ou. Daar's baie diepte in die ou. Maar dit is nie my pasmaat en my wille liefde nie. Tussen die 6 mans is daar beslis 3 op wie ek my oogie gaan hou vandag. Gaan ek kan wilde liefde vind in net 6 dae? Môre ouens, manne, Stevie. Môre, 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 môre. Julle lekker geslaap. Kan julle tel? 1 2 3 4 5 6. Ja. Daar was 8, ons is 6. Na gister voel ek baie stewig in die sitplek. By die tyd weet almal wat rooi beteken. Hy's nog veilig aan my arm. Ons is nie hier vir jokes nou nie. Ek het 2 buffs. Ek is vol selfvertroue. Kompetisie is dik in die gang. Ek besef toe elkeen het 'n buff. Ek het nie 'n buff nie. Ja, ons moet nou weer, jy het nou spanne kies. Nuwe kapteine. Ek stem definitief maak hierdie keer. Ek weet nie hoekom hy nie vir homself genomineer het as kaptein nie. Dit was 'n voorreg kry kaptein. Alfie, jy's stupid. Ek besef die wenspan se kaptein gaan op die groepsdate. My huis, ons sal moet 'n kaptein kies, nee, Paul. Hoe voel jy? Is reg. Reg. Kom ons lig op Paul. Lekker. Paul, Dankie, dankie, dankie. lei ons vir 'n wen. Ek is gekies as kaptein en ek hoop dat die kapteinskap vir my aan die einde van die dag 'n buff gaan gee. Paul het dit nodig. Regtig nodig. Ons het 'n spanaktiwiteit. So ons gaan mekaar support dan, maar ons gaan nie vir iets vir die manne voel nie, hè. Ja, nee. Nee, moenie. Ja, moenie ons jammer Ons is hier met 'n plan nou, hè. Ek is regtig nie gespin om 'n kaptein te wees nie. Hulle sê altyd, even if you don't win the battle, you can win the war. Kom ons gaan kyk waar is daai pragtige Jy moet begin oefen nou hoor. Kom ons kyk waar daai pragtige Kyk waar sy is. Ahoy manne, dit is 'n dag 4. Ahoy. En dis 'n vriesende dag. Welkom by vandag se uitdagingskompetisie. Soos julle weet, is daar 'n man of 'n paar manne wat vandag 'n buff by my gaan kry. En om dit te doen, moes jy my oog gevang het. En ek moet julle herinner, een van julle manne gaan vandag huis toe. Maar niemand gaan nou al huis toe nie. Kom ons geniet onsself, het pret. Ek dink julle is almal gek mal om in die waters in te spring, want dis wat julle gaan doen. Dis 'n afloskompetisie. Deel 1 is elke span moet 3 ballonne gryp en dit breek. Julle kan julle liggame gebruik behalwe julle hande en julle voete. Vir deel 2 van die kompetisie gaan julle kajak. Julle gaan daai kajak vat, roei na die rooi boei toe daar. Daar is twee rooi vlaggies. Julle moet een gryp, terugroei en die vlaggie op die tafel sit. Ek sien julle manne kyk eerder na die bier as wat julle na my kyk vandag. Deel 3 van die kompetisie, as jy jou vlaggie neergesit het, enige een van julle spanlede moet die bier down en terugsit op die tafel. Die span wie se bierglas klaar gedrink is en terug is op die tafel, is die wenner. Toe Leyn vir ons nou die vertel het hoe dit gaan werk, het ons gou vinnig 'n team talk gehad. 'n Bietjie kommunikasie daar, goeie beplanning. Ons kaptein is Paul. Hy lyk nou 'n seasoned persoon wat kom by bier sluk. Blou span, kaptein Paultjie, is julle reg? Okay, Ja. groen span, kaptein Mark. Ready. Okay, and ready, steady, go! Go! Woo! Daar's hy, daar's hy, daar's hy. Ah! Wow! Luckily the balloon was low enough. Kom, Ek het Kom, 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 kom. Ek is papnat oral oor my lyf. Dit gaan goed, ons is voor. Ek spring in die kanoe. Daar gaan hulle, daar gaan hulle, daar gaan hulle, daar gaan die. Die groen span het ons kajak teruggehou, wat glad nie fair was nie. As jy in 'n oorlog is, moet jy enigiets doen om te wen. Hier stoot ek die boot en Neville is besig om te wieg soos 'n babatjie. Ek dink, oh nou, hier gaan Neville nou val. Los dit. Okay, jy kan maar gaan. Die groen span was halfpad al na die boei toe en ons is vasgehou op die kant. Daai was nie reg nie, ouens. Julle gaan klippe as ons hier klaar is. Op hierdie stadium is die groen span voor. Bring daai vlaggie. Daar's hy, gryp 'n vlaggie. Toe ek my vlaggie het, gryp die vlaggie en ek vat die drom en ek stoot hom sommer nog so 2 meter terug. Sê Steven, kry vir jou nog 2 meter. Hulle het geweet om vuilspel op die tafel te sit, want as hulle dit nie gedoen het nie, gaan nie een van hulle gekies word vandag nie. Oeh, so wat is op die spel vir die manne? Soos gewoonlik gaan daar 3 mans kwalifiseer om saam met my op 'n groepsdate te gaan. Eerstens, die kaptein van die wenspan gaan deur. Tweedens, kies ek die man wat my oog gevang het. Derdens, tussen die manne kies hulle nog een man om saam met my op 'n groepsdate te gaan. Hulle het 15 minute. Woehoe! Kom manne! Daar's hy! Daar's hy! Daar's hy! Neville, jy's amper op die einde. Kom, maak vinnig. Hier kom Neville teruggeroei met die vlaggie. Wat 'n verligting dit. As ons mense saam dink, kom 'n plan saam. Neville, dit is darem maar 'n man's man, 'n camel man of note. En dit doen dit vir my. Steven! Woehoe! Okay, wie drink? Maak gaan drink, maak gaan drink. Drink, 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 drink. Kyk, ek gee alles om nog 'n buff te kry. Ek het dit nodig. Dis hy, kom julle, kom julle, kom julle. Lekker manne, lekker manne. Well done boys, well done. Lekker. Was dit nie vir Mark wat die kajak teruggehou het nie, het ons ver gewen. Dankie vir Steven. Julle het julle bes geprobeer. En Nice, daar. Leyn, ek hoop jy het gesien wat aangaan. Maak kil. Wat beteken dit vorentoe? Miskien gaan hy op jou kil. For every dark mark that you see, there are more that you don't. Target them all with Luminous 630 Anti-Dark Marks Serum with Thiamidol, the most effective anti-dark marks ingredient. Works on hidden dark marks and visibly reduces existing ones in 2 weeks. Luminous 630 with Thiamidol. Skin is for owning it. Nivea is for skin. Spin the reels and chase the dream where nothing is ever as it seems. Sporting Bet, betting amplified. Creativity is vital for our children's growth. We should never let it disappear. Brit is here to help. It really sticks and stays without wrinkling with 97% natural ingredients. The perfect glue stick for every idea. Brit, helping children achieve everything they can imagine. What makes something extraordinary? It's how the world transforms as you move through it. It's in outstanding innovations and ideas. Extraordinary captivates and quickens your pulse. Sometimes it's simply seeing the world differently. The pursuit of something greater, something extraordinary. This is what drives us. This is Audi. Win up to 30 million rand instantly with Gates of Olympus 1000 from Pragmatic. Available now at World Sports Betting. So, the average person walks 150 million steps in a lifetime. But how many go somewhere new? I'm talking about those first steps, next steps, even missteps. Those are the ones that count. Let's keep walking. Drink responsibly, not for persons under the age of 18. Okay julle, die groen span het gewen. Maak spankaptein, jy gaan saam met my op die groepsdate. Ja, dis mooi, kaptein. Ek voel baie goed. Ek het my doelwit bereik. My keuse is Dit is interessant dat ek gekies is as nog 'n persoon sonder dat ons enigszins gekroek het. Werner is nie 'n people's pleaser nie. Hy doen wat hy wil. As iets nie vir hom werk nie, gaan hy dit nie doen nie. En ek hou nogal daarvan. Ek gaan altyd weet waar ek staan met hom. Manne, julle kies nou die derde man vir die groepsdate. 15 minute. Die derde man ontmoet ons op die vlot. Sien julle nou. Adai. My messe is uit en skerp messe maak. Pas op. Ek hou jou dop. Kom ons kyk. Ek hoop hulle kies Neville vir hierdie groepsdate. Ek hou van 'n man wat rof en avontuurlustig en sportief is. So een van my planne vandag is, Neville gaan glad nie op 'n date gaan nie. En kyk, tussen die groenspan het ek en Alfred besluit ons gaan vir Paul nominate vir die derde enetjie. Ja, yes. Ek het besluit ek nominate myself. Nie een het my genomineer nie en ek het agtergekom hulle is bang omdat ek al reeds met twee buffs sit, maar ek het nie iets om oor bekommerd te wees nie. Ek is vol vertroue met my twee buffs. Ek dink ek en jy gaan dan moet mik. Ons sal met iets doen om dit Mik en druk, papa. Die klip gooi, man. Ja. Ons gaan 'n klip gooi. Klip gooi. Closest to the target wen. May the best man win. Die manne vat baie lank om hulle besluit te maak. Wat gaan aan, manne? Ek moet sê ek het eintlik geen idee van wie hulle gaan stuur nie. Ek dink miskien omdat Paul nog nie alleen date saam met jou gehad het nie, mag hulle dalk hom kies. Neville het ook nog nie alleen date gehad nie, maar hy was al in 'n groepsafspraak. Ja. Maar Paul was ook in 'n groepsafspraak gewees. Dis ook waar. Ons elkeen vat 'n klip. Dis een skoot. As jy raak, is jy die wenner of die naaste aan die target is die wenner. Gelukkig kan Steven nie klip gooi nie en ek gaan deur. Closest to the target, Paul. Lekker Paul. Geniet. Geniet hom, Botta. Paul, hierdie is jou derde groep aktiwiteit. Third time lucky. Ek dink nie so nie. Julle, dis Paul. Hi, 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 hi. Ek is baie verbaas. Ek het regtig nie gedink hulle gaan hom kies nie. Okay julle, ons is al drie reg vir 'n heerlike uitstappie. Maar as julle gedink het ons gaan net vaar en gesels, ken julle my nog nie goed genoeg nie. Hier kom interessantheid. Hier kom 'n ding. Hier kom 'n ding. Follow me. Ek dink ek het 'n groot fout gemaak. Ek het nie gedink wat ek sê toe ek sê maak met die kaptein wees nie. Ja, jy het dalk nie besef met die parallax foutjie wat jy gemaak het nie. As hy dink is 'n voordeel, vir my is dit glad nie 'n voordeel nie. Ek glo nie sy het regtig chemistry met hom gevind nie. Paul gaan nou op sy derde groepsaktiwiteit. En as ek dit tussen ons ou kan hou, ek dink hy is op pad vandag ons. En hy het tog nie 'n rooi buff gekry nie. Hy het nog nie 'n buff gekry nie. So ons gee mekaar. So dit is dat ek jammer voel vir hom nie. Seker. Hy het, sy laaste kans is gegeen. Ja. Gaan hy dit gebruik, gaan hy dit nie gebruik nie. Ek stem. So julle, ons gaan nie net chat vandag en vaar nie. Ons gaan een van my gunstelinge tydbedrywe doen en dit is wyn drink en kaas vreet. So, wat ons nou gaan doen, ons het 4 glase wyn. Ons begin by nommer 1. Ons gaan elke wyn proe en dan gaan ons almal moet raai wat is die kultivar. En nadat ons dit gedoen het, gaan ons die kaas proe en dan gaan ons neerskryf wat 'n kaas dit is. Nou sy swirl, soos wat hulle sal sê. Paultjie lyk vir my soos 'n vis uit die water. Ek wonder of hy wel wyn drink of al dan nie. So my hele manier van hoe ek hierdie ding voel is as ek vir jou bly stem, gaan ek hier wegloop eendag om te dink ek moes dit anders te gedoen het. My planne vir môre is definitief anderste. Wie van julle is wyndrinkers? So af en toe. 'n Merlot. 'n Merlot. Glad nie 'n wyndrinker. Glad nie 'n wyndrinker Maar nie? ek geniet 'n lekker whisky met water. Dis okay. Everybody's got their drink of choice. Baie lief vir wyn, baie lief vir 'n Viognier en rooi wyn, 'n lekker droë Cabernet met 'n groot stuk steak. Werner en Mark gesels oor wyn. En dan die name wat hulle noem. Ek het nog nooit eers van daai name gehoor nie. Ek verkoop my siel vir droë champagne. Dis 'n baie interessante groepsaktiwiteit. Leanne hou duidelik van wyn en kaas, maar daar's nog steeds 'n kompetisie element wat sy wil sien wie kan wat regkry. Dink julle 'n man moet die wyn altyd skink of kan 'n vrou vir jou ook skink? Nee, ek dink is 'n man se werk. Ja, ek dink ook man moet dit skink, nee. En die man moet ook dit dophou en volmaak deur die aand. Sure. Is dit omdat jy jou vroutjie wil dronk maak? Hulle sê mos 'n dronk vrou is 'n engel in die bed, so Wat het jy toe gesê op daai antwoord? Partykeer slaap hulle. Of laat nie slaap. Ons praat nou van wyn. Het enige een van julle al iets gedoen wat embarrassing is terwyl jy onder die prop was? Nee, nie baie nie. Wat ek kan onthou nie. Want jy was onder die prop. Ek dink dis een aspek van my lewe waar ek kan sê ek het nog nooit myself embarrassed met die hoeveelheid wat ek drink. So jy weet wanneer om op te hou. Ja. Maar nou lieg jy daarom nou verskriklik nie. Daar is iets wat ek like om te doen wanneer ek ietsie gedrink het en dan gaan julle nou-nou wys. Okay, wel ek gaan raai. Daar's twee opsies. Of jy gaan my serenade of jy gaan met jou birthday suit in hierdie water inspring. Ja, jy sal moet wag en sien. Leanne, jy het nog nie vir ons gesê wat jou embarrass het as jy in jou lewe te veel gedrink het. I don't kiss and tell. Ek moet sê almal geniet dit. Almal neem deel. Dis 'n verskriklike lekker aktiwiteit. Het ons almal nou nommer 3 en 4 geproe? Ja. Ja. Okay, wel, ek het nie opgelet in die klas nie. Ek moet nou weer proe. Die rooi was vir my maklik, nie die wit nie. Okay, die prys is as jy al 8 vrae reg geantwoord het, kry jy 'n Franse ope vir my af. So, soos monsoon. Met of sonder tong. Mark is daar om vir Leanne te impress en ek sal nou die haas regtig uit die hoed uit moet ruk om vorentoe te gaan. Okay, julle, is ons reg? Jy het hierdie nou nie op die drink nie. Jy het al vroeg begin drink vandag. Is eers bier en was nie net een bier nie, nee. Ek moet seker nog 'n bietjie Dutch courage kry nie. Dutch Okay, man, is julle reg vir die kasies? Yes. Okay, goed. Paultjie, watter nommer wil jy eers kies? Kom ons begin by nommer 4. Okay. Julle, terwyl ons nou in die natuur is, Paultjie, hotel of tent? Tent. Versekerde tent. Dis hoekom jy in die natuur is. Glamping of camping? Hotel. Prokureurtjie, die fancy man wil in 'n hotel wees. Dan kamp jy mos nie, kan jy net sowel by jou huis kamp. Glamping. Jy? Glamping. As daar moet dan 'n bietjie geriewe wees. Jy soek warm water, ek ook. Ja, lekker asof jy bid jy vir pouse. Ja, ek bid vir wysheid. Die kaas en wyn was glad nie vir my lekker nie. Dis ietsie wat ek nie ken nie. Behalwe kaas wat jy op jou broodjie sit of kaas in die slaai. Manne, ek moet julle herinner, ek gaan een van julle kies om saam met my op die alleen afspraak te gaan. O la la. Ek hoop om vandag 'n kans te kry om op 'n alleen afspraak met haar te gaan. Vir my gaan dit oor net om myself te wees, dat sy vir my beter kan leer ken. Ek is nou ernstig om ook nader aan haar te kom. Ek het nog tot nou toe nog glad nie op alleen date gegaan nie. Moby Lodge is nie net uiters bekwaam in die veld nie, dis ruim en luks ook. Hierdie karavaan is swaardiens ontwerp om jou natuurervaring na die volgende vlak te neem. Moby Lodge beskik oor al die gerief en luksehede wat jy graag wil geniet. Moby Lodge maak dit soveel makliker om ongelooflike uitsigte te aanskou en die rustigheid van Afrika te ervaar. Afrika roep jou. Laat Moby Lodge antwoord. mobylodge.com. Liewe Heksie speel in Desember in KwaZulu-Natal. Sibaya Casino by Umhlanga, 13 Desember. Umfolozi Casino in Empangeni op 14 Desember en by die Wild Coast Sun by Port Edward op 17 Desember. Groepe teen afslagpryse. Skakel 011 815 3000. Kaartjiebesprekings vir Liewe Heksie by ltickets.co.za, 011 815 3000 of by lieweheksie.co.za. Kom ons kyk die uitslag. Ek het dit hierso. Die eerste een is 'n pinotage. Oh, my God. Vrek. Wat het jy geskryf? Merlot. Nommer 1, Merlot. Ek het geskryf Cabernet Sauvignon. Ek het ook 'n Merlot gegaan. Is dit? Kyk, wat het jy, Paultjie? Dit is 'n nat rooi wyn. Ja, is reg. Wel, ek ken nie die name van wyn nie en omdat Leon hou van lag, het ek gedink ek sal die goed name gee wat haar laat lag. Soos vang 'n muis, kaas. Goed, nommer 2 is 'n Merlot. Jy het Dis 'n omgelaat. baie droë Merlot. Ek het geskryf dis 'n Shiraz. 'n Rooi wyn uit 'n bottel. Ek het gedink Rooi dis wyn 'n uit 'n bottel, jy's reg, te Cayenne. vrek. Okay. Goed, nommer 3 is 'n Sauvignon Blanc. Ag, tog. Ek het geskryf Chenin Blanc. Ek het ook Chenin Blanc. Ek het Chardonnay gehad. Ek het 'n lekker wit wyn. Ja, is ook reg. Hy ken nie die name van die wyne nie. Hy maak sy eie name op. Dit is next level snaaks. Nommer 4 is 'n Chenin Blanc. Yes, ek het al 1 uit 4. Ek was amper reg. Jy was amper reg wat jy Dis 'n gesê het. super lekker wit wyn. Paul het geen idee van wat aangaan nie. Werner, wat jy geskryf? Nee, ek het sommer iets anders. Paul het 4, ons het. Ek Jy het een, enetjie gekry. Ek het 0 en jy het 0. Absoluut nul. Nommer 1 van die kaas se cheddar. Ons almal het dit, né? Just like. Cheddar. Nommer 2, Emmentaler. Emmentaler. Wat het jy geskryf, Paultjie? Toe broodjie kaas. Okay. Daar is 'n ding van indien 'n mens heeltyd grappe maak dat mense jou nie ernstig opneem nie. Paul maak baie grappe. Julle, wat was julle nommer 3? Paultjie, wat was jou nommer 3? Interessante kaas. Okay, myne was peperkaas. Wat Ek jou? het gehad crevasse. Ek het chili. So wat is die antwoord? Pecorino. Pecorino. Okay. Die vierde ene is bokkaas. Goat's cheese. Wow! Wat het jy geskryf? Witkaas. Ek het ook geskryf witkaas. Ons is reg. Wat het jy geskryf? Nee, ek het sommer ek kan nie parmesan, ek kan nie. Ja. Mense wat nou dink dat hulle ken kaas en wyn, het hulle nie baie goed gedoen nie. Die van wat ons gehad het met die interaksie van ons klomp, dit was vir my meer punte as die 2 punte wat ek op 'n kaart gekry het. Na hierdie groepstyd gaan ek een man moet kies om saam met my op ons alleen afspraak te gaan. Op hierdie stadium is my oog definitely op Werner en Mark. Nou gaan die vlot in die rivier af en hoorie, dit is asemrowend mooi. En hier gaan hy skielik tussen sulke hoë rotse in, sulke hoë rotskranse. Baie nou, absoluut asemrowend mooi en privaat. Lyk baie mooi, dit lyk amper soos by Indonesië. Jy en die manne gaan onder toe, hulle gaan nou 'n bietjie gesels. Ek bly bo. Ek het 'n surprise vir hierdie klomp nee, want ek het gesê Manne, is hierdie nie die mees idilliese liefdesnuusie nie? Dis nou romanties. But back to reality. Ek moet nou my besluit maak. Maar julle, waar's Paultjie? Dis ek en ek gaan spring. Hy het geskiet. Hy dink hy's my Paultjie. Mooi Paul. He knocked the wind out of my sails. Hierdie man het guts. That is definitely putting your heart on the line. Volpunte vir Paul dat hy die kans sien om eerstens poolkoue te doen, maar en tweedens in hierdie flippend koue water. Well done. Alright, Paultjie, moenie worry nie, ek gaan nie kyk nie. Ek swem na die agterkant toe en toe ek opkyk, staan Lyn daar met 'n handdoek. Maar ek dink net sy wou sien wat gaan aan. Ek hoop dat ek kwalifiseer vir daai leedafspraak, Leon. Dis jou handdoek. Wow, Paultjie het my nou beïndruk. Hoorie, ek dink Paul is so desperaat vir 'n rooi buff dat hy nou al enigiets sal doen. Die man wat ek kies vir my alleen afspraak is... Woehoe! Paultjie! En daar het ek alleen tyd saam met haar, waarvoor ek gewag het. Ek dink wat ek daar gesien het, Leon is 'n baie regverdige persoon. So hy het nou oorgespring, gee vir hom die geleentheid. Ek is wel deel gewees om Paul se naam te druk op die groepstyd. En nou het hy alleen tyd gekry. Hoekom het ek myself nie gedruk nie? Hoe het Paul dit reg gekry? Ek moet 'n paar tips by hom dalk vang. Kom ons begin met die standaard vragie. Daar sit die man, punt uit 10. Hoe voel jy, Steven? Wat ek net sien. Dinge lyk of dit lekker vloei. Paul lyk heeltemal overconfident, dis mooi. Ja. Ek gaan hom gee 'n 7. 7 uit 10. 7 uit 10. Great. Genuine. Genuine. Ernstig. Is wat hulle bungalow maatjies is. Ja. Ek wil definitief vir hom 8 uit 10 gee. Nou 8 uit Goeie 10. nommer. Hy het homself amazing laat lyk. So, dink jy hy het geweet hy gaan daar sit vandag? Moet ek skeer dit vanoggend. Hoorie, ek Moeilik dink om hy te het gebid die hele aand deur om daar te sit vandag. So hy het met 'n ander plan Hy het gekom. uitgehaal en gewys. Sy netjies 'n broekie en Hy het netjies swing. afgehaal en gewys. So jy kan sien die kompetisie is besig om sterker te raak. Die manne begin dink voor hulle sommer net links of regs nominate. Ek kan regtig voel en sien en agterkom elkeen is nou vir homself hoor. Ons het 'n 7 uit 10, ons het 'n 8 uit 10. Maak. Ek wil nie hard wees en sê 0 nie, so maak dit 'n 3/4. Wat is dit? 7. 3/4, dis 'n volle 1 nie. Nee, 0.75. Wow. My punt maak nie saak hoeveel mekaar. Enigiets onder 5. Kom ons gee maar 3. Onthou, die swart poolbal is nog nie gesink nie. Dis waar. Dis waar. Show isn't over until the fat lady sings. Ek brand om te weet wat Werner gaan sê. Dit mag dalk 'n Ek brand. groot twist wees. Werner, dit klink vir my interessant omdat jy op die laaste antwoord. Asseblief, asseblief. Gee my 3. Jy moet 3 ook. Mooi. So hoog. Ja. Hoekom? Want hy het moeite gedoen en hy het kaal in die water gespring. Die feit dat hy daar met haar sit, werk vir my gameplan, want Leanne het op dag 1 het sy 'n paar goed genoem wat vir haar belangrik is in 'n man. Sy soek 'n sterk man en sy soek iemand wat finansiëel stabiel is. En Paul doesn't tick any of those boxes. Ek en Paul sit op die vlot. Wow. Hy is skoon geskeer. Wow. Ek is seriously beïndruk. Ek voel so geëerd dat jy van daai barge afgespring het. In die koue, yskoue water in jou birthday suit. Ag man, Net vir my. net vir jou ek doen nie. Ek kon nie anders nie. Ek moes dit net vir jou doen nie. Hierdie is 'n man wat beslis daad by woord sit. En hy is die enigste man vandag wat dit sou gedoen het. Ek is baie beïndruk. Kyk, daar is nie 'n manier wat ek so iets sou doen. Not a tikkie sou ek so iets gedoen het. Baie dankie. Wow, wat jy nie vir jou vrou sal doen eendag Enigiets, nie, nee? Nee. Ek sou enigiets vir jou ook doen. So wat soek jy in 'n vrou? Respek, erkenning en liefde. Maar ek dink jou ook seker. Wat is vir jou in 'n man nie? Is so ek wil ook beskermd voel. Ek voel redelik vinnig verveeld. So wat sou jy doen om my uit daai verveeldheid uit te slat? Weet jy wat sê ek altyd? 14 Februarie is nie net Valentynsdag nie. Elke dag moet Valentynsdag wees. Sy ken my nie. Ek sal vir haar besig hou dag en nag. Dark Horse, opinies, dink julle hy gaan ons kan uithaal? Definitiewe dark horse, hy het nog nie 'n baantjie nie, so miskien kry hy vanaand een. Wat sê jy? Om vir julle my eerlike antwoord te gee, ek is glad nie bekommerd in terme van kompetisie met Paul nie. Glad nie. Ja, okay. Nee. Ek glo dit is vir Leon om net 'n final besluit te maak oor die, moet hy gaan of moet hy bly. Daar's definitief 'n klomp van die manne wat jaloers is, wat dit nie gun vir Paul om op 'n date te wees alleen saam met Leon. Paul het baie sports gemaak, ja. Spontaan geweest in die begin. En ek weet nie of dit die gees het hom verlaat het na dag 3 nie, of na dag 2 nie. Hy het baie stil geraak. Maar ewe skielik het alles net gefeind. Het is asof sy stertjie begin dim. Oh, jy was duidelik nie op die boot nie. Ek het maar het iets anders gesien, 'n ander stertjie. Ja. Dis dalk 'n goeie ding dat Paul daar alleen sit saam met Leon. Maar hy doen dalk 'n Rian. Dis sy naam op die huis toe gaan lys. So as jy my nou gaan uitvat een aand en daar's baie ouens wat vir my aandag gee, gaan jy jaloers word? Ek glo nie ek sal so jaloers raak nie, maar ek sal beskerm wat myne is. Ek weet jy sal weet om dit te hanteer, so ek sal nie nodig hê om die groen draak uit te bring nie. Die groen draak, nee. En wat is die groen draak? Dis wanneer jy overreact. En jy beskerm jou vrou, maar sy dink jy oordryf nou heeltemal. Dink jy nie ek kan hierdie situasie hanteer nie? En jy wil net slaan. Kan jy kwaad word? Ag, baie, baie kwaad. En weet, as dit nou by jou moet kom en ek moet jou nou beskerm, dan sal ek kwaad word. Dit help nie, ek staan net terug in. En hoe gaan jy dit hanteer as ek 'n baie jaloerse mens is? Dink jy ek is 'n baie jaloerse mens? Ek dink jy kan nogal jaloers raak. Nee, ek dink jy sal ook beskerm wat joune is. Jy het my leer ken as Boeboe. As Boeboe, ja. So het jy hiernatoe gekom om vir Boeboe te leer ken of om vir Leon te leer ken? Vir Leon. Ons het klaar vir Boeboe leer ken op Vetkoekpaleis. Nou was dit tyd om Leon te kies. Maar wou jy nie Boeboe as die wulpse dame van jou drome gehad het nie? Ek dink enige man sou nie. Die kort bly rokkie, al die dinge saam. Wat voel jy is die verskil tussen ek en Boeboe? Jy's meer natural. Jy's natuurlik. Boeboe is aangesit nie. Paul sê hy het op die tripie gekom om vir my te leer ken en nie vir Boeboe nie. Ek weet nie, I'm not convinced. En as ons uitgaan, wat sal jy wil hê moet ek aantrek, Paulkie? Wel, jy het 'n sexy lyf. En daai lyf moet beklemtoon word. Maar jy lyk asof jy weet hoe om te dress. Jy lyk spiekerish. Ja, ek moet spesiaal uithaal hier. Gaan jy my laat lag? Baie, baie, want ek sien nie dit nodig. Jy hou van lag. Ek's mal oor lag. Ek dink ons almal is mal oor lag. Ja, ja. He makes joy of every difficult situation. Dis wat ek eers van hom opgemerk het. Hierdie lieftallige ou teddybeertjie. As daar een ding is wat jy sou wou verander in my, wat sou dit wees? As ek die mag gehad het om jou te verander, jou 'n bietjie lengte te gegee het. Is dan verskriklik kort. Paul, dynamite comes in small packages. Dis die verkeerde antwoord. Ek moes aan iets anders te gedink het. Ouens, wie verdien 'n baf vandag? Definitief hy. Ja. Definitief. Hy het al in die water gespring, is koud. Ek verdien daai baf, man. Ek het 'n gat afgeroei vandag. Dis kaalgat teenoor wenner van 'n kompetisie. Kompetisie gekroek. Kompetisie gekroek, baie dankie. Ons het die kompetisie gewen binne die reëls wat gestel is. Korrek. Buite die reëls. Ek sien nou Werner, hy was regtig pissed off omdat hulle dit nie gemaak het nie, omdat Malcolm net so 'n bietjie teruggehou het. Steven was natuurlik baie pissed off. Ek dink net weer. Ek is besteel van wat ek moes kry. Dis nie reg nie. Jy het nie die wyn en kaasproe gewen nie. Paul het dit gewen. O, okay. Ek dink dit is tussen ek en Paul. Ek dink Paul is die minste bedreiging en het die minste kans om haar te wen. Paulkie, op hierdie stadium in ons lewe, het hierdie lewe al vir ons 'n paar harde klappe gegee. Nie net een nie. Julle paar van hulle al nie. Wat is die een wat vir jou die meeste getref het? Ek dink die afsterwe van my pa. Sjoe. Want dit was op 'n stadium het ons weggedryf en die tyd toe ek nou naby aan hom gekom het. Ons het so 'n jaar gehad wat ons baie goed gebond het en ja, het is weer nou weggeneem. En goed, jy's geskei, né? Ek is geskei twee. Twee keer. Ja, twee keer. Oh. Ja. It is what it is. It's life. Sometimes things just don't work out and who knows, third time lucky. Natasha is gebore uit die eerste huwelik uit, En sy is nou in haar 20s. 31. O, nee, 30. So, ja, sy is 31. Jy was jonk toe jy haar gekry het. Ja, nee, begin vroeg. Jezus, Dan is jy nog jonk saam met jou kinders. Ja, sy het 'n jong pa gehad. Dis awesome. Ja, Hoe lank was jy al getroud gewees? 12 jaar. Sjoe, dit is 'n lang Dis tyd. 'n tydjie. En wat sou jy sê? Hoe hou jy die spaak in 'n huwelik? Kan ek jou wys? Is dit Ooh la la, hou ons mekaar. Nee, dit is koud en dit is koud. En ons kan net so sit en kyk wat aangaan en En ons kan wyn. ja, wyn drink. Ek is mal vir die sagte kant van sy hartjie. He's above, he's above. He's twee buffs, he's above, he's above. Hy sit daar, hy het nie 'n buff nie. So wat dink julle is hier in die gang? Hy het gekom met 'n plan, onthou julle in die begin? En dis sy derde groeps afspraak. Dis die enigste een wat 'n derde een het. Dis sy derde groepsafspraak. Die enigste een van ons. Stel dit so, hy gaan nie vanaand huis toe nie. Ek dink ook nie so nie. Paul het sy naam of hoog gemaak of gat gemaak. Kom ons kyk hoe die een uitspeel vanaand. Ek dink in Paul se gedagtes is dit third time lucky. As jy moet kies tussen die vyf love languages, hoe sal jy jouself beskryf? Kies my een love language. Aanraking. Aanraking. Ooh. Nie net daar nie. Moenie Dit is veilig baie en warm lekker. nie. Ons kyk gou hoe groot is jou hand en hoe groot. Ja, niks. Daar kan wysie. Hoe lank was jy getroud geweest? Ek was nog nooit getroud nie. Nog nooit getroud nie. Sal jy wil trou? Ja. Is dit waarvan ons hierso die program is? Ja, ek wil nie alleen oud word nie. Die idee is om iemand te vind om my lewe saam met my te deel. Dit is baie lekker dat sy gewys het dat daar 'n bietjie belangstelling is. Al die vrae wat sy gevra het, die liggaamskontak met die hande. Dit was wonderlik geweest. Paultjie wil 'n rooi buff hê. Maar om 'n rooi buff by my te kry, moet jy my hartjie vinniger laat klop. En weet jy, Paultjie, sê vir my, hoekom moet ek jou kies as my droomman? Omdat ek baie liefde het om te gee. Opgehoopte liefde nie. Wil dit net vir iemand gee. Ek hoop jy kies my dat jy al my liefde kan kry. Ek weet Paul het baie liefde om te gee. But is love enough? For every dark mark that you see, there are more that you don't. Target them all with Luminous 630 Anti-Dark Marks Serum with Thiamidol, the most effective anti-dark marks ingredient. Works on hidden dark marks and visibly reduces existing ones in 2 weeks. Luminous 630 with Thiamidol. Skin is for owning it. Nivea is for skin. Give a little Bye. bit. Give a little bit. What's your name? Melissa. Melissa, and who's this? My best friend. Your best friend, what's his name? Penguin. Hey, Mr. I'll give a little bit. Hollywood Bets oorval jou met opwinding terwyl skouspelagtige verrassings uit die lug val in Spinna Zonke Prize Drops. Ontdek kosbare juwele in Gates of Olympus of duik in duisende ander aangrypende speletjies. Staan 'n kans om 'n deel van R2.5 miljoen in kontant en pryse te wen wanneer jy R2 of meer wed op geselekteerde Pragmatic Play speletjies elke Maandag, Dinsdag en Donderdag tussen 8:30 en 10:30 saans. Hollywood Bets. Dis lekkerder om saam met ons te spin. On some things, we don't agree. But on a Jacobs cappuccino, we do. A wonderful frothy coffee in an instant. Find your wonderful with new Jacobs and Cadbury Mockers. Zigzag's back with the fastest city tour ever. Let's find out. Coming up on your right-hand side, the harbor. A quiet spot to enjoy some water sports. But not today. Whoa, street race? Uh-oh. Hang tight, passengers. This tour's about to go next level. Final stop, Robot Land. See if you can beat my speedrun challenge. Your city, no limit. New Lego City sets out now. Just like that. Just like that. Capitec. Doen dit alles op WhatsApp. Just like that. So maklik soos dit. Nivea's body range with Q10 and vitamin C improves the appearance of cellulite and visibly firm skin in just 10 days. Feel great in your skin. So dit lyk vir my op 'n alleen date is dit of goodbye Marai of jy kry 'n buff. Daar's nie 'n middelweg nie. Ek het twee buffs, ek was nog nie op alleen date nie. Wie was? Dit, Was jy ook op alleen date? Ek was. Was jy? Alleen date? Ja. Sou ek gemis. So sit ek en jy nog so, ek en jy kan dalk huis toe gaan vanaand. Maar ek dink sy hou die beste vir laaste. Vir my alleen afspraak, wat dink julle? Ek het gedink. Dalk is jy op pad vandag, Boet. Van dat Neville 'n tweede rooi baf gekry het, dit wil voorkom as asof hy oordonderend raak met sy manier van praat. Ek het 'n paar dae onder die radar beweeg en met die alleen date het ek gedink, nou is dit my kans. Nou kan ek impress en ek kry 'n buff. Kan ek jou een rede gee om my vanaand 'n buff te gee? Ja. Wow. Paukie? Jy is nie 'n man wat op jou sterre sit nie. Aan die een kant is ek geskok, aan die ander kant is ek baie beïndruk. He took the plunge again. Na die alleen tyd het ek gedink ek het genoeg gedoen om nog 'n paar dae te kan bly. Dis 'n oomblik van ernstigheid op daai tydstip van die dag as ons almal daar kom. En jy kan sien almal en val na die vierde dag. Dit raak intens, almal is bekommerd, almal begin stres. Hierdie is die oudste buff. En hoe ouer hy raak, hoe minder sekerheid het jy dat jy in die huis toe kan gaan nie. Hier sit ons ses manne. Meeste is gestres. Ek voel ewen gestres, want dalk word ek huis toe gestuur. Manne, ek het nog my seevoete. Of sal ek sê damvoete? Hoe voel julle? Is julle stabiel op aarde? Ek voel fikser as vanoggend. Ek voel of ek 'n lekker workout gehad het en ek kan nou roei. Wow. Thanks for joining me today, guys. Dankie vir jou. Yes. Okay, so dit is tyd om harde besluite te vat. Dan kyk almal weer weg. Maar hierdie een is die warm besluit. Oh. Wie gaan 'n buff kry? Wie gaan huis toe? Wie het my hart sag gemaak? Wie het nie? So, die een man wat die buff gaan kry vandag. Die dae raak min, so dit is verseker 'n 'n maak of breek dag vir Paul dat hy 'n buff moet kry. Die man wat die buff kry van my vandag. Da-da-da-dum, pam pam. Is Mark. Hey. So Neville, ek wil net vir jou sê, hier's twee buffs. Hierdie een is 'n bietjie varser as joune. So broer, ek dink ek is met jou. Kompetisie is aan. To each. Ek gee vir Mark 'n buff want vanoggend vroeg, dit het my beïndruk dat hy bereid was om die bil by die horings te gryp en hy was ook die kaptein van die span. Paul, jy was al op 3 groepafsprake en jy kon nog steeds nie hierdie dingetjie kry nie. Bye. Sy gee nie 'n rooi buff vir Paul soos het ons gedink het nie. Dit beteken onmiddellik dat die kans is goed dat Paul huis toe gaan. Maar ek sien sy het nog daar om haar arm en ek hoop daar's nog een vir my. Okay julle, en nou vir die harde besluit van die dag. Ek moet iemand huis toe stuur vandag. En die man wat ek vandag huis toe stuur is Vir my lyk Steven die meeste bekommerd. Ek gaan nie huis toe nie, ouens. Ek is hier om te bly. Die man wat ek vandag huis toe stuur is Paul. En ek dink, wat nou? Wat het ek gedoen? Ek het dan nou genoeg gedoen om te kan bly. Hy het 'n groot energie. And I love that about a man. Maar dis nie die regte man nie. Nadat hy op alleen tyd was. Nie goed nie. Ek wil glad nie nou op alleen tyd gaan nie. Sy gesig het gesak. Ek kon sien sy het gesak. Hy het nie lekker gevoel nie. Hy het dit gevat soos 'n man, soos Rian en Derek ook. Die prinses het gepraat. Ek besluit om vir Paultjie huis toe te stuur. Hy's 'n teddybeer. Hy het sy hart vir my oopgemaak. Hy's 'n absolute liefie. Maar op die alleen date het ek besef hy is nie my pasmaat nie. Ons pas nie by mekaar nie. En hy het baie hard probeer. I need the whole package. I need the chemistry as well. Lyk my daai alleen date is 'n go big or go home hoor. Jy is die een oomblik Brad Pitt, die volgende oomblik is jy spierwit. Ek is amper te bang om op alleen date te gaan. Almal het nou buffs. Môre gaan die eerste keer wees wat iemand met 'n rooi buff huis toe gestuur word. The game is getting real. Manne, daar is nog 5 van julle oor. Ons het nog net 2 dae saam. Ons moet die beste daarvan maak. Okay? Ready to rock and roll. Yes. Vandag het ek geleer om definitief vuil spel te bring enige oomblik en tyd van die dag. Ek gee nie om wat ek gaan doen nie. Vuil lyk vir my is die antwoord. Ek het vandag iets baie interessants geleer. Stop be the nice guy. Ek het nie aandag getrek nie en dit moet verander. Ek dink ek gaan wegstap met Leanne op my arm, want dis nie meer net vir my 'n kompetisie nie. Ek hou regtig baie van haar. Ek gaan my wille liefde moet kies uit hierdie fabulous 5 months. Maar dit voel asof ek nog 'n groot berg gaan moet uitklim. Wie weet of ek gaan liefde vind. Daar's 'n goeie kans. Wel, ek is baie teleurgesteld in myself. Ek dink ek kon beter gedoen het. Maar dit is hoe dit gebeur. As ek vir jou nou vir Leanne kon iets gesê het, sy het vir haar gesê baie dankie vir die geleentheid wat ek gehad het om haar te ontmoet en ook te hoor hoe sy oor die lewe voel en sterkte met die man wat sy kies. Die twee tussen Mark en Neville gaan 'n taai stryd wees.